Ons fokus nou op 'n projek wat wys hoe besighede 'n verskil in hulle gemeenskap kan maak. Everest Wealth het met die DBV in Pretoria hande gevat om te help met die herstel en opgradering van hokke vir diere wat wag op 'n tweede kans. By ons om meer hieroor te gesels, is die finansiële adviseur by Everest Wealth, Stephanie Nodee. Baie welkom terug hier by ons. Baie dankie, Elsa. En ek is so bly ons fokus vandag op hierdie spesifieke onderwerp, want dit is 'n baie baie belangrike kwessie. So wat is Everest Wealth se betrokkenheid by die DBV in Pretoria? Okay. Ons het so 3 maande terug het onder ons aandag gekom dat die DBV het 'n behoefte aan hulle hokke. Die hokke is nou al oud en dit is nie meer geskik vir die diere nie. So ons het 'n bietjie gaan kyk daarna en ons het geld ingesamel en dan Everest Wealth het self 'n bietjie paar rand bygesit en ons het toe nou iemand gekry om 20 van hierdie hokke by die DBV te herstel. Ons het al die sementvloere en goed uitgekap. Ons het dit vervang met epoxievloere wat bietjie warmer is vir die diere, want dit is net sement. En dan het ons ook die dakke en goed herstel, want jy weet, as dit reën, dan reën die diere nat binnekant en die hokke is nou maar oop. Al die drade vervang, al die hekke en goed weer mooi gemaak. So 20 van daai hokke het ons herstel. Hulle kan dit weer gebruik en hopelik slaap die diere daarom op hierdie stadium bietjie makliker. So dit is waarmee ons begin het met die DBV, is om hierdie hokke te herstel. En ons het ook onlangs by die DBV gaan inloer en ek glo hulle het verskeie behoeftes, maar wat sê jy is hulle grootste behoefte in hierdie stadium? Weet jy wat, Elsa, die finansies. Weet jy wat dit kos die DBV in Centurion en dan ook die een in Silverton, kos hulle R500 000 'n maand om salarisse te betaal, om die diere kos te gee, vir herstelwerk. Jy weet, dis nie net honde nie, daar's varke, daar's skape, daar's katte, daar's ongelooflike hoeveelheid katte. So hulle het regtig 'n groot behoefte aan finansies en natuurlik altyd kos, komberse, kleertjies vir die honde, want hulle kry maar koud en dan weet hulle moet ook natuurlik skryfbehoeftes en sulke goed, maar finansiëel dink ek is maar die grootste probleem dat ons moet vir hulle finansiëel sorg. Hulle het 7 voertuie wat almal van hulle het oor die 500 000 kilometer op. Daai goed breek, dit moet herstel word. Weet, en daar's nie mense wat dit kan herstel nie. Dit kos maar dieselfde prys wat ons kos om dit te herstel. Ons het nou nog so 2 minute oor, maar ek wil vinnig hê ons moet ook verwys na die borgskappe van die hokke. Hoe werk dit? Borgskappe, elke mens kan 'n hondehok of 'n kathok borg per maand vir R200. Nou ek dink dis regtig baie min. So R200 'n maand, dan borg jy daai dier se kos vir hom en ons het ook 'n ander projek wat ons hokke gaan wil regmaak en dit kos so R2000, dan kan ons 'n hok regmaak vir die katte of vir die honde per hok. So ja, ek dink dit is nogal belangrik dat ons dit kan doen. 25 Julie by die DBV in Silverton, wat gebeur dan? Ja, ons is baie opgewonde oor die 25ste. Ons noem dit 'n cause for paws en wat ons wil doen, is ons wil graag hê mense moet kom na die DBV toe, stap bietjie deur die diere en kyk of daar nie 'n diertjie is wat jy wil graag aanneem nie. Ons maak ook lekker worsbroodjies daarso en ons gaan koffie hê en ons gaan pannekoeke maak en ons gaan dit als verkoop dan om kontant in te samel vir die DBV. So asseblief, 25ste, as jy kan, en maak 'n draai by die DBV, kom kyk of daar nie 'n brakkie of 'n katjie is wat jy kan wil aanneem en wat jy saam met jou kan vat nie. Hulle het regtig 'n behoefte daaraan. Ja, dit klink vir my baie gesellig. Ek dink ons almal gaan probeer om 'n draai te kom maak. En dankie ook vir die werk wat julle doen, want ek dink dis belangrik om hierdie bewusmaking aan die gang te hou ook en te probeer kyk hoe ons almal sommer saam 'n verskil ook kan maak. Nee, verseker, jy weet, ons is nie net daar vir finansies nie, ons is ook daar om na ander organisasies en diere om te sien. Baie dankie dat jy vanoggend hier kom kuier het. Nou ja, vir meer inligting, hou Everest Wealth se webtuiste dop. Intussen kan jy ingeskakel bly, want Goeiemôre Good Morning is net hierna weer terug.